vir jou vafa, wanneer dinge vir jou nie uitwerk nie, en jou planne nie tot stand kom nie. Voel het of jy jouself jammer kry, en jy op 'n hoopie wil gaan sit, en net mismoedig haar een kant wees. Dis normaal, want dit doen ons allemaal, wanneer dinge nie uitwerk nie, kry ons onsself jammer, ons bevraagteken ons onsself, die motiewe, enzovoorts. Maar weet jy, ek wil jou vat na Johanna toe. Johanna het 'n opdrag gehad, om na die stad Nineve toe te gaan, en vir hulle te gaan vertel, dat God die stad gaan uitwis, as hulle nie hulle self bekeer nie. En jy ken die story, of as jy nie die story ken, jy gaan lees het, hoe Johanna wegvlug na Tarsis toe, en op pad sluk vis om in, en op die ou einde kom hy daar in die stad Nineve toe, en hy vertel vir hulle van God, en ek wil vir jy, jy moet gaan lees Johanna 4, wat toe dat daar gebeur, en God is goed, en hy spaar die mense se lewe, en Johanna is kwaad, want hy sê vir die Here, maar ek het geweet jy gaan dit doen, ek het geweet jy gaan goed wees teenoor hierdie mense, en dis hoekom ek weggevlug het. En jy sien, baie keer is ons ook so, dinge werk jy uit nie, ons raak kwaad vir God, want dit werk jy uit op ons manier nie, en ons kry ons self jammer, en ons is mismoedig, en ons gaan sit een kant, soos Johanna het gaan sit buiten die stad, sê die Bybel daar, jy kan dit lees aan Johanna 4. Want jy sien, baie keer, wanneer ons in swaar tye is, en ons kry ons self jammer, en ek my oë afval van God af, en dit op myself sit, want ek het regte, ek het swaar kry, en ek voel vir my, en ek memoreer daaroor, dat ek verdien beter, en ons verklaar dit teenoor God, maar die ding is, ons haal ons oë af van God af, en ons fokus dit op my behoeftes, my omstandighede, wat ek wil hê, en nie dit wat God wil hê nie. En as ons werklik waar 'n sukses story, nou maar jy moet mooi verstaan, sukses hang nie af van dit wat ek kry, dit wat ek voel, dit wat ek beteken nie. Sukses hang af oor wat God sien as sukses, wat sy plan is, wat hy wil bereik. En juist in swaar tye, moet ons die fokus afval van myself af, en draai na God toe, en op hom fokus. Want op die ou eind van die dag, is het hy wat ons deur hierdie dinge gaan dra, is het hy wat sy plan sal deurvoer, soos wat hy dit goed dink. Ek wil jou aanmoedig, jy vandag haar sit en jy sê, kry jouself jammer, kry jou focus af, en is nie makkelijk nie, is makkeliker om dit te sê, as om dit te doen, kry jou focus van jouself af, en focus op God. God bless.